Die voorreg is weer eens so groot om u te groet in die lieflike naam van Jesus, ons Here. Ek wil vanoggend vir u sê daar's 'n vers in die woord van die Here waar die Satan baie baie kwaad maak. En wanneer die Satan daai vers hoor, wanneer jy dit vir hom getuig, wanneer jy dit aan hom bely, veral as jy sekere dinge in jou lewe het waarin die Satan jou dalk vashou, waarin jy voel jy's nog in slawerny gebonde, die boeie van die Satan in daai spesifieke saak hou jou nog gevange. Openbaring 12 vers 11 sê: En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam. Wanneer jy vir Satan herinner, wanneer daar sekere dinge in jou lewe gebeur, wanneer jy met sekere goede besig is en alles in jou word, ek wil amper half sê, beheers deur Satan se dingetjies wat hy in jou gedagtes plaas of goedjies wat jy doen voor jy besef, dan het jy klaar iets gedoen. Wanneer jy hierdie vers aan hom bely, dan weet hy, hy kan niks anders te doen nie, want dit is die waarheid. Hy is deur die bloed van die lam is hy oorwin. Hy is uitgegiet op die aarde. Hy het geen mag teen Jesus Christus nie. Jesus Christus het hom oorwin. En net so, as jy Jesus in jou lewe het en jy 'n ware verhouding, wedergebore, dan het Satan geen aanspraak op jou nie. Dit is net wat jy hom toelaat waarin hy, of wanneer jy met verkeerde dinge besig is en jy laat die venster oop vir Satan om in te kom. Ek is pastoor Gary, ek laat vanoggend hierdie saak by u. Gaan gelees gerus Openbaring 12 vanaf 1 tot na 11. Lees sommer daai hele hoofstuk 12. Ek groet jou in die lieflike naam van Jesus en weet net, Jesus is nog steeds so baie lief vir jou as wat die dag toe hy jou in die baar van jou moeder gevorm het en hy jou ook geken het. Seëngroete. Amen.